Ek staan hier by Kragdag 2026. Teen die tyd dat jy na die video kyk, is Kragdag iets van die verlede. Maar Kragdag is 'n ongelooflike suksesverhaal van 'n gemeenskap wat opstaan en sê ons wil self verantwoordelikheid neem. Ek onthou nog baie goed 18 jaar gelede toe die eerste sprake van beurtkrag in Suid-Afrika na vore gekom het, het Alida Verwoerd het my gekontak en sy het gesê ek wil 'n uitstalling begin waar mense hulle produkte kom wys wat hulle gebruik om die staat en Eskom te vervang. En so die eerste Kragdag 18 jaar gelede met 'n paar uitstallers. Ek dink dit was 'n handjievol uitstallers wat hier begin het met 'n projek wat gegroei het tot hierdie massiewe byeenkoms van mense wat belangstel in een ding. Hulle stel belang in die toekoms, hulle stel belang in die gemeenskap en hulle stel belang in selfstandigheid om hulle eie lot uit te werk. Kragdag is 'n ongelooflike suksesverhaal van wat gedoen kan word. Daar is so 'n tikkie ironie. Kragdag het gegroei van 'n klein uitstallingkie na 'n reuse saamtrek met baie mense en net so het beurtkrag van net nou en dan beurtkrag gegroei tot massiewe beurtkrag waar die staat eintlik sy hande tot 'n groot mate in die lug gegooi het. Statistiek wys dat kragonderbrekings selfs sonder beurtkrag vandag meer is as wat dit ooit in die verlede was, as gevolg van al die onderbrekings, as gevolg van die gebrek aan instandhouding. Die enigste antwoord daarvoor is gemeenskappe wat opstaan en self verantwoordelikheid neem. Die VF+ wil dit bewerkstellig. Ons wil minder staat hê en meer gemeenskap. Ons is in die politiek om die invloed van die staat en die politiek te beperk en die invloed van gemeenskappe weer na vore te stoot en te verseker dat ons ons toekoms weer in ons eie hande neem. Kragdag is 'n sprekende voorbeeld van hoe dit gedoen kan word, eers van kleinskaal tot grootskaal, maar elke faset van die samelewing kan op so 'n manier verander word en verbeter word ten goeie. Ondersteun ons daarmee.